Die polisie in hegtenis geneem nadat hulle 'n groep veelrassige swemmers na bewering probeer verhoed het om die binnenshuise swembad in Heilbron, Johannesburg binne te gaan. Die mans is onder die wet op binnelandse veiligheid aangehou en is 'n paar uur later op eie verantwoordelikheid vrygelaat. Die saak is na die prokureur-generaal verwys vir moontlike vervolging. Die lede van die AWB het vanoggend kort voor 11 byeengekom en die groep swemmers ingewag. Die swemmers het vroeër hulle voorneme bekend gemaak om, soos wat hulle dit gestel het, kragtens hulle reg van die stadsraad se geriewe gebruik te maak. Volgens 'n woordvoerder van die stadsraad is die swembad sowat 'n maand gelede oopgestel vir alle rasse. Die polisie is in kennis gestel nadat die groep AWB ondersteuners en ander individue anderskleurige swemmers toegang tot die swembad geweier het. Die mans wat AWB slagspreuke geskree het en pamflette uitgedeel het, is deur die polisie van die toneel verwyder. Binnekant het die swemmers onder leiding van 'n groep stadsraadslede van die Demokrate onverstoord in die water gespring. Een kan blyklik nie met veel welslaan nie.